Right, ons is by Excelsior Boeredag vandag, nê. Nee. Hier's 'n 5M 145. Ek praat met Pedro. Hy gaan my gou vertel hoe pas daai ding, nê, nee, in jou pakkie. Nou daar's 'n trekker, nee, sê hulle punches well above its weight, nê. Nee. En as jy Nampo toe gaan, moet jy seker maak jy kom draai daar, kom kyk 'n bietjie na hierdie trekker, nee. Maar daai all-round trekker wat jy soek, check 'n bietjie. Pedro, hoe lyk dit? Hey, middag Chubby, goed met jou? Nee, wat doodstil rustig. Ja, uitstekend. Ek is bly jy's daarom hier so by Excelsior by die Ja, nee, Boeredag saam met ons. Dan 'n bietjie in die Vrystaat toe kom kuier so nee. nou en dan, nee. Ek hoop net die weer hou laat hy nou nie nou net val nie, né? Ja, glo daarom so, Ons nee. kort nou die son. Sê vir my agter jou, julle 5M 145, nee. Ons is vandag baie baie bevoorreg hierso in Excelsior met die 5M 145 Deluxe Cab wat ek hier het. Hy is die 24 by 24 Synchro Power Shuttle radkas wat ek het met 'n creeper in. Okay, so sê net vir my, die ouens is baie beïndruk wat hom gesien het, nê, nee, hierso. En wat ek kon aflei en waar pas hy dan nou basies in my pakkie? En jy sê is 'n deluxe, so ek neem aan 'n premium spec trekker, maar as ek nou al die reekse en die goeders vat wat beskikbaar is, waar sal hy dan nou inpas? Ja, Choppy, so ons het mos 'n 7S wat ons het en ons kry 'n 6M en 'n Case. So ek sal sê my 5M pas definitief 'n bietjie heads up bo jou 6M na jou 7S toe. Regtig So jy wil my sê daarso waar jou 7S lê en jou 6M en jou Puma, daai blok, maar hulle onderste kilowatte, dis basically waar hy sy kop indruk. Definitief, dis waar hy sy kop uitsteek en ek is eerlik met jou, hierdie 5M van wat ons het in die mark van Echo gaan nie terugstaan teen ander fabrikaat nie. Ek dink hierdie is regtig waarde vir geld wat jy gaan koop met hierdie produk wat jy kry. So hy is nou hy's nou eintlik soos 'n, wat se naam? Soos daai harregat skramskakel. Hy's klein en dan hardloop hy tussen die ander rond of wag, wat sê ou wat daai tyd rugby sê, Hendrik Bressou. Hendrik Bressou. Ja, hy is daar tussen die groot flanke. Hy hoort nie eintlik daar nie, maar hy's daar. Maar hy is daar en hy is duidelik sigbaar en ek beloof jou niemand gaan hom mis nie. Dis definitief waar ons hierdie 5M bevind wat blootgestel is van Echo. Okay, ek wys my net gou binne in die cab, nee, want ek wil net so vinnige idee. As hulle hom nie gesluit het, daar is hy, is gelukkig oop. Gaan sommer in dan wys my net so vinnig wat kry jy op hom dan nou, want ek het nou nog net die 1 to 5s en daai gesien. Maar dis hy ruik nog net nie die Hy ene. is nat nie. Choppy, ek is eerlik met jou. So wat is die gevoel wat 'n ou binne-in kry? Hy's lekker oop. Jy kan reg rondom jou sien, eerlikwaar. Hier's genoeg spasie vir twee persone duidelik binne in hierdie cab. En wat kry ons alles? Hy's full guidance hierdie trekker. Gestel. Hy het 'n screen 5 op in die trekker ingesit. Hy het net kyk, hy het sy guidance daar, Guidance is bo op, hy het 'n range point op. Hy het 'n neutral brake wat hy het. Hy het 'n creeper wat hy het op hierdie trekker. Ek is eerlik met jou, fantastiese waarde vir geld vir hierdie grootte trekker en wat hy kan doen. Jy praat van waarde vir geld, nê. Nee. Maar jy weet ons sit in 'n tyd wat redelik sensitief is as dit kom by geld en al hierdie tipe van Ja, goeders. dis baie waar. So as ek nou vat daai, noem dit nou maar daai bracket, nê, nee, wat hierso lê. Ek weet nou nie presies waar is daai pryse op hierdie stadium nie. Hulle is seker hier by rondom tussen 'n 2 en 'n 2.2 miljoen as jy kyk na jou 6M en jou 7S en daai goeders. Baie waar. Waar pas hy dan prysgewys in hierdie een omtrent? Ja. Choppy, van wat ek ondervind het prysgewys maklik 500 000 goedkoper as die ander reekse en fabrikate en jy kry baie meer waarde uit op hierdie 5M as wat jy op vir 500 000 meer moet betaal. Ek is met jou. Soos ek 'n regte allrounder trekker 'n allrounder trekker soek waarmee ek kan, soos jy sê, hooi toerusting, sekondêre bewerkings, al daai tipe van goeders, dan is dit nou Ons het nou vandag gesien by Excelsior met die 5M, hierdie trekkertjie met sy 4.4 liter engine, viersilindertjie, sekondêre bewerking uitstekend. Hy gaan baie goed doen met dit baalwerk, harkwerk, snywerke. Dit gaan sy brood en kos wees hierdie. Right, so maak seker dat jy op Nampo uitkom, nee, kom kyk 'n bietjie die Massey Ferguson 5M, nee. Daai allrounder trekker. Hoe sê jy dit, ek wil amper sê die faf of die Heinrich Brüssow wat hulle koppies daar insteek waar hulle nie actually hoort nie. En dan is hy nog 'n bargain ook. Dis die van Farm Spice af. Ons sien vir julle daarso tot volgende keer. Groete.